Die boervolk het 'n leier. Die boervolk is nie in vrede gebore nie. Ons is in bloed gebore. Aan die oewer van die Ncome rivier, waar rook die hemel ontmoet het en voete die aarde laat dreun het, is 'n verbond gesmee in vuur en geloof. Daar op 'n dag wat die geskiedenis nooit sal vergeet nie, is die boervolk gebore. Nie uit mense nie, maar uit die God vir die hemel deurkruis, die Almagtige. Dit was nie vlees en bloed wat die boere daardie dag gered het nie. Dit was hy, die ruiter op die wit perd, wat in geregtigheid neergedaal het, sy oë het met vuur gestraal en 'n vlammende swaard het uit sy mond gegaan. Hy het nie gekom om te onderhandel nie. Hy het gekom om te red. By Bloedrivier moes die Zulu-vloed die boerevolk verswelg het. Boere was minder, hulle was omring, oorweldig. Maar die hemel was nie. Die leerskare van die Almagtige het hulle beskerm. Die bevelvoerder van die hemelse leers het vooruit gegaan. Hy het die aanval gelei, hy het tussen die boere en die dood gestaan. En die dood het teruggewyk. Ons het nie nog 'n leier nodig nie, ons wil nie nog 'n leier hê nie. Ons het reeds 'n leier, die beste leier. Nie in die parlement nie, nie op papier nie, nie in 'n paleis of in Pretoria nie. Ons leier is die God van die hemel, die almagtige skepper van hemel en aarde. Hy wat spreek en die storms gehoorsaam, wat asem gee en die bene staan op. Hy wat oordeel met geregtigheid en verdedig met vuur. Hy is ons bevelvoerder. Hy is ons koning. Hy is ons meester. Die boervolk van die Transvaal en die Oranje Vrystaat en die ander boererepublieke, die Republikeinse boerevolk, is nie deur politiek gevorm of deur kompromie bewaar nie. Ons is in vuur gesmee, deur verbond gered en deur die hand van die Almagtige gedra.